Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, dis lekker bewolk hier by ons. Dit het swaar mooi, swaar donder weer deur die nag gewees. Nie regtig reën geval nie, dit net so 'n paar druppeltjies. So dalk is ons gelukkig en mag ons nog 'n bietjie kry. Ons gaan voort met Efesiërs 5. Efesiërs 5 vers 15 vanoggend. Hoor hierdie teks. En ek gaan dit eers vir julle lees uit die 83 vertaling. Wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. So dit sluit nou aan by die vorige teks, maar die gevolg daarvan dat ons saam met Christus opgewek is uit die dood, dat ons 'n nuwe lewe het in Jesus. Kom hierdie opdrag dan dat ons as wyses moet leef. Nie dwaase mense nie. En daarom hierdie opdrag, wees baie versigtig hoe jy lewe. Hoor die 2020 vertaling het vertaal, let daarom sorgvuldig op hoe jy leef. Nie as onverstandig is nie, maar as wys is. Die ou vertaling 53 het dit so vertaal, pas dan op dat jy nougeset wandel. Nie as onwys is nie, maar as wyse. So vriende, gaan dink daaroor, hoe lyk 'n leefwyse wat in wysheid voor God leef? Kom ons wees versigtig oor hoe ons optree. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag lees en ja Here, as ons hierdie vermaning hoor van wees baie versigtig. Ek keer dit dan besef ons is nie. Ons is nie altyd nie. En daarom wil ons dit ook voor U kom bely. Maar kom lei ons ook vandag deur die Heilige Gees om versigtig voor U te leef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.